Goedemorgen, dit is Jolanda van JV Makeup School en Studio. Baie welkom bij ons vandaag. Ons gaan veel een beetje wenke leer oor hoe om een perfecte ooggrimering te doen voor elke dag. En sommer ook een beetje gesels oor die kleuren wat jy kan gebruik. Ons gaan vandaag met 4 basisse kleuren werk. En hierdie kleuren is gewoonlik 'n kleur wat specifiek gemaakt is voor jou oog. So, bijvoorbeeld, zou jij groen oog gehad het, is hierdie die perfecte kleuren voor jou om te gebruiken met groen oog. En zou jij bijvoorbeeld bruin oog hê, is hierdie baie goeie kleuren met ondertone van oranje. Laastens voor iemand wat dalk een beetje meer bruiner oog het met een klein beetje groen in, hierdie kleuren is ook fantastisch voor bruin oog om te gebruiken. Ons gaan eerstens net eers by 'n prachtige daggrimering uitkom. Goed. Jou eerste stap om te volg is altyd jou ligte kleur. Jou ligte kleur maak die oog groter en dit vorm ook 'n baie goeie basis vir jou oogskade. Gebruik jou borsel en sit produk aan albei kante en pad dit oor die oppervlakte van die oog. So in plaas van dat jy daai trekbewegings doen, doen jy net jou aanwendingsproces is dus weer om net aan te pat. En om lekker in die, oor die hele oppervlakte van die oog van die hoekie tot teen aan die wenkbrau aan te wend. Dit vergroot die hele oppervlakte van die oog. Goed, ons volgende stap gaan wees om ons basiskleur in die vouw van die oog te gebruik. En om dit te doen, gaan ons kyk na die kleur wat by haar oogkleur pas. Ek sal voorstel, vir haar spesifiek, gaan ons net om het meer natuurlik te doen, hierdie kleur gebruik, dis 'n toperige kleur, of 'n ligbruin kleur. So, dit gaan ons basis vorm, ons gaan 'n kleiner borselkie gebruik, omdat ons nie met 'n groter borsel in die vouw van die oog gaan werk nie, omdat dit 'n kleiner oppervlakte is. Ons aanwending gebeur deur aan die binnenkant van die oog te begin, niet te diep in daar nie, amper een klein bietjie, omtrent so 0,5 cm aan die binnenkant van die oog. En hierdie is die vouw van die oog. So as jy nou haar oog oopmaak, kan ons duidelik sien dat dit is waar die vouw is. Dus gaan ons net die product, weer eens soos wat ek vir julle geleer het met die ligte oogskadu, gaan ons dit in die vouw van die oog aansit, aan pat, en nie met trekbewegings nie. Goed, ons oppervlakte loop dwars deur, reg in lyn met die kant van haar wenkbrau daar, en dan bring ons daai kleur, die basiskleur, af na die hoek van haar oog toe, sodat hy 'n pragtige vee vorm. Wanneer die ooggrimering in die vouw aangewend is, gaan ons eenvoudig dan gaan en 'n groter borsel gebruik wat ons 'n blending borsel noem en ons blend daardie kleur heerlik in die vouw van die oog in. So, net om te versag. Onthou altyd om wanneer jy aan die einde van die oog kom, om nie weg te blend nie, sweep hom net deur met 'n vinnige met 'n eenmalige beweging. Volgende stap is wanneer ons nou gaan na die lid van die oog toe. En om die oog groter te laat vertoon, gebruik ons altyd 'n ligte kleur op die lid van die oog. Ons kan ook enige pragtige kleur daar gebruik, maar vandag gaan ons spesifiek werk met 'n ligte highlight kleur. En ons gebruik weer 'n kleiner borselkie om op die oppervlakte van die oog aan te wend. Met ander woorde, waar jou produk dan aangewend word, is daar waar jy nie jou bruin kleur aangewend het nie en daar waar jy oop spasie het om die highlighter mee aan te sit. Onthou ook, jy kan daar 'n goud kleur aansit of jy kan 'n silwer kleur aansit. Jy kan regtig speel daar met kleur en dit is waarom ons in ons oogpalette verskillende kleure volgens verskillende oë opmaak. En as jy ons studio besoek, dan sal jy sien ons maak het spesifiek vir jou oogkleur op. So elkeen sin is verskillend. Maar om effens sterker te maak, gaan ons 'n pragtige kleur gebruik
om die twee kleuren bij elkaar te brengen. En om dit te doen, gebruik ons altijd een kleur wat die kleur van haar oog voorin te brengen. En dit zal bijvoorbeeld hierdie kleur wees. Ons gaan die blending borsel weer eens en omdep. En om net deurblend, om effens te kleur, effens kleur te gee aan die oogskadu en die twee kleuren baie mooi bij elkaar uit te brengen. Dan, net als een laatste stap, herhaal ons net weer die wenkbrauw. En om die wenkbrauw redelijk oop en lig te maak en om op te lig, ons werk weer met die ligte kleur in die hoek van die oog in. En soos ek vroeger gesê het, gaan ons nou gebruik maak van die kleure wat ons bo die oog gebruik het, gaan ons nou ook onder die oog aanwend. Dus gaan ons gaan en ons gaan weer die bruin wat ons in die vou gebruik het, onder die oog aanwend, kyk vir my op. En om in een reguit lijn onder die oog aan te wend en om een hoek te vorm met dit wat jy al reeds bo aangewend het, wend jy onder aan en jy vat hem slegs tot die middel van die oog toe. En dit doen jy met jou angled borsel of met jou skewe borselkie. As jy so in jou stelletjie het, is dit waarvoor jy dit gebruik, sowel as vir jou wenkbrauwe. Onthou ook, dit is van tevore al haar wenkbrauwe volledig ingevul het in ons vorige wenkbrauw tutorial. Het is ook vir julle gewys dat die wenkbrauwe eerst ingevul moet word voordat ons begin met die oogskade. Die rede daarvoor is, sodat jou oë alreeds vorm het en daar een redelike basis is vir jou om jou ooggrimering te kan voltooi. En dan gaan ons met die ligte kleur wat ons vroeger aangewend het op die lid van die oog, werk ons onder die oog. In die hoekie in, halfpad, tot waar hy die ander bruin kleur ontmoet, in die middel waar die kleur van die iris van die oog is. En die rede vir hierdie ligte kleur is om die oog groter te maak. Ons noem dit die wide-eyed look en dis een wenk wat jy rarig elke dag kan gebruik, vir al as jou oog geneig is om redelijk moeg te vertoon later in die dag, is hierdie ligte kleur baie goeie manier om jou oë mooi groot en oop te laat vertoon, net soos wat jy dit in die tydskrifte sien. Ons heel laaste wenk, as dit kom by ooggrimering, is om 'n kleiner borselkie in die vou van die oog te gebruik, om jou kleur wat effens donkerder is as die res van jou kleure, te gebruik om die hoek net weer te aksentueer. Hierdie gaan 'n prachtige kleur wees by al groen oë, dus gaan ons om in die hoek sit, en dit is ons in Engels intensifying color. En dit gaan ons doen deur slegs 'n klein bolletjie in die hoek van die oog, 'n baba vee. Ons het moes nou 'n groot vee gedoen en nou doen ons 'n baba vee in die vou van die oog. En ons blend hom mooi deur, maak oop. En kan julle sien dat sodra mens daardie kleur bygevoeg het, dan bring hy, dan lig hy die oog nog net een klein bietjie meer. En dan het ons vanaf een oog wat ook een klein bietjie hang aan die kant van die oog, het ons die oog nou prachtig opgelig. En daarom is het belangrijk om hierdie stap nie te vergeet nie en altijd jou kleur aan die kant in te bring, want hy lig die oog prachtig en gee een baie afgeronde effect aan die oog. Ons gaan hem net weer een klein bietjie versterk aan die kant van die oog. En weer eens, lyk jou oë dan soos die typiese voorblad oë, wat die mens altyd sien. En hier is een van daardie geheime. Dit is dus ons wenke op ooggrimering. Besoek gerus ons studio in Moreletta Park in Pretoria. Ons sien uit om vir jou ooggrimering te leer.